verbygaan. Alles dui op een ding. Sonder mekaar kan ons nie. Ek kom oorspronklik van Namibië af. My ouma het hier so in die area gebly en ek is oorspronklik eintlik as kleinwerker, so ek het my ambag oorsee geleer in Duitsland en ja, my vrou en ek, ons het in 2002 hiernatoe gekom en ons het maar toe ons gekom het, het ons begin om te kyk wat kan ons doen. En aan die begin het ons maar soos elke ene dit doen, maar met 'n paar skape begin, met 'n paar beeste. Ons het varke gekoop en so het ons basies begin boer. Toe ons rondgekyk het, het ons op 'n landbouskou het ons al oor hierdie lieflike diere gekom, die alpakas. So dit was in 2004 en ons het gou besef eintlik is dit 'n goeie manier om te boer, om op 'n klein stuk grond het jy 'n waardevolle dier en wat jy kan gebruik, waarmee jy kan boer. En ons het baie gou besef wat jy boer, moet jy ook voer. So op 'n klein hoewe is nie baie kos nie. So ons het rondgekyk, ons het 'n paar goeie beginsel gehad. Ons het 'n die moontlikheid gehad om nou waste te kry van 'n chips factory af, wat ons in die begin baie goed gehelp het om aan die gang te kom, om 'n bietjie voer te hê vir die diere. En ons het taamlik gou na 200, 250 kalfies opgebou wat ons nou met die bottel groot gemaak het en basies ja, groot gemaak het om weer te verkoop. Maar in 2009 het ons ook 'n goeie opportunity gekry waar ons nou die weefopset van 'n vrou oorgeneem het wat ook 'n paar alpakas gehad het, en sy het 'n paar mense opgelei om nou produkte te maak van die wol van die alpakas, en so het ons basies meer in die verwerking van die produkte gegaan. En daarvan af het ons basies die naam Alpaca Loom gekry. So loom is 'n weefstoel, maar van 2009 af het ons basies die wol begin verwerk. En aan die begin het ons die produkte gehad natuurlik, jy verwerk die wol, maar ons het taamlik gou besef, jy het 'n produk, maar jy moet dit ook bemark. So dis altyd daai probleem. Jy begin iets en die volgende stap kom en die volgende stap kom en toe begin ons markte toe gaan. En dis waar ons nou basies begin het die eindproduk van die dier, van die alpaka, te bemark.